Goeiemôre julle. Baie welkom by ons erediens. Ek hoop regtig dat jy rede het om te sê dit gaan goed met jou, dat die lewe nog vir jou glimlag en dat jy daarom gesond lewe in hierdie tyd. Kom ons begin ons erediens deur die woorde te gebruik van 'n psalmdigter. Kom ons maak ons gebed toe. Here, ons bid graag soos die psalmdigter gebid het. Ek sla my oë op na die berge. Waarvandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp, Here, kom van U af, want U is die almagtige Skepper, die een wat alles tot stand gebring het, die een wat alles in stand hou, die een wat alles sal voltooi. U is die Here wat altyd getrou bly. Dankie dat ons so kan sê in U naam vanmôre. Amen. So vriende, ek groet julle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Hierdie God, hierdie Here van ons, gee vir jou genade en vrede. Barmhartigheid. Die tekst wat ons vanmôre gebruik is 1 Petrus 5 vers 6 tot vers 11. En dan gaan 'n bietjie praat oor hoe leef ons gesond in hierdie, ek noem dit 'n dissonante wêreld, 'n wanklankige wêreld. Ons gaan kyk hoe God ons bemagtig om in so 'n wêreld te lewe. Ek praat nie baie graag oor COVID-19 nie. Want dit voel my daar's heeltemal 'n oorreaksie oor hierdie ding. Daar word te veel aandag daaraan gegee, dat absorbeer mense se lewens. Hoekom dink ek so? Hoekom voel ek so? Wel, waarskynlik omdat hierdie virus vir ons die gevoel gee van ons leef in 'n dissonante wêreld. Dissonant is 'n musiekterm. Dit beteken daar's klanke wat mekaar bots, daarom is daar 'n wanklankigheid. Ons dit nou gaan toepas op ons lewe, sê ons daar's so 'n wanklankigheid in ons lewe. Ons lewe het dissonant geraak. As hierdie toestand te lank aanhou, dan bring dit 'n disharmonie in ons lewe en dan kom ons net stres en ongemak in ons lewe. So hierdie gevoel van dissonansie vra dat ons daarna sal kyk en vra hoe leef ons gesond in so 'n wêreld. Kom ons dink aan Petrus. Petrus skryf aan mense wat ook in so 'n dissonante wêreld geleef het. 'N Wêreld waar daar baie wanklankigheid was. Hoekom? Want sosiaal beleef hulle baie dinge. Mense diskrimineer teen hulle, word veronreg, hulle word vervolg. Hulle lei oor baie dinge, oor mense se onkunde, oor mense wat hulle bespot en treiter. Die gesagsdraers het nie 'n maklike optrede teenoor hulle gehad nie. En dan beleef hulle verlies. Hulle beleef verlies van sosiale state, van lewensruimte, van lewensmiddels, selfs van hulle lewe. En nou skryf Petrus vir hulle om hulle te bemoedig, om in so 'n wêreld gesond te kan lewe. Kom ons kyk na ons eie dissonansie. Daar drie soorte van hierdie wanklankigheid in ons lewe noem. Die eerste noem ek 'n eksistensiële dissonansie. Klink nogal vreeslik, maar ons kan twee goed daaroor sê. Ek beleef 'n bestaanskrisis. Ek beleef 'n bestaansnood. Maar jy kan sê ek veg vir oorlewing. Dis 'n lewe waar ek weer mense wantrou, waar ek dinge wantrou, waar ek nie lewensvreugde ervaar nie. En ek beleef vervreemding van myself. Ek weet nie aldag lekker wie ek is of wat ek is nie. Ek weet nie regtig meer wat my doel is nie. Ek weet nie of ek nog 'n verskil, 'n impak in die lewe maak nie. Ek weet nie meer wat die sin van my lewe is nie. Ek sukkel in hierdie wanklankige wêreld. Daar's baie lewensrealiteite wat hierdie wanklankigheid bring. Dink maar net aan een ding, die gevoel van onsekerheid wat ons nou het, die gevoel dat ons nie regtig geborge is meer in hierdie lewe nie. Wat veroorsaak dit? Wel, dink aan die politieke magspeletjies, dink aan die ekonomie wat agteruit gaan, dink aan werkstres, dink aan werkonsekerheid, dink aan ongemaklike verhoudinge in hierdie tyd. Dink aan hierdie irrasionele gedragsriglyne wat nou vir ons gegee word. Dink sommer aan die hele ding van die pandemie. Dit bring 'n wanklankigheid in ons bestaan. Want ons het botsende gedagtes. Aan die een kant sê ek beleef hierdie eksistensiële krisis, hierdie bestaanskrisis, aan die ander kant dink ek maar behoort gelukkig te wees. My lewe behoort sin te maak. Ek behoort 'n sinvolle impak in die lewe te maak. Die lewe behoort vir my aangenaam te wees. Dink aan 'n musiekinstrument. Miskien voel mense so 'n musiekinstrument wat nie meer lekker ingestem is nie en wanklanke produseer. Tweede soort dissonansie wat ons beleef noem maar kognitiewe dissonansie. Wanneer beleef ek dit? Dit beleef ek wanneer my waardes en my oortuigings mekaar begin weerspreek, wanneer ek anders optree as wat my waardes en wat my oortuigings vir my sê, ook wanneer die wêreld hierdie waarsoortuiging wat ek het begin bevraagteken.
dan ontwikkel ek 'n kopgeraas. Hoekom? Want die virus veroorsaak dit. Hierdie virus stel baie eise aan ons, daar is baie verwarring daaroor, daar is baie verwarrende inligting daaroor, dit vra ongemaklike aanpassings. Ek dink hierdie verwoeste ekonomie van ons bring ook hierdie kopgeraas by ons. Ons weet nie hoe ons hierdie ekonomie weer gesond gaan kry of ons dit gaan oorleef nie. So in terme van 'n musiekinstrument kan jy sê, man, ek is soos 'n musiekinstrument wat sommer geheel en al vervang moet word. Die derde soort wanklankigheid wat ons beleef gaan oor ons spirituele lewe, my verhouding met God, my geloofslewe. Kom ons dink aan voorbeelde, sommer net oor God self. Ons sê God is 'n God van liefde. Hoekom is daar so baie ellende in hierdie lewe as gevolg van natuurgebeure, soos oorstromings, aardbewings, selfs hierdie virus? Hoekom gaan mense dood aan verskriklike siektes, soos kankers, selfs ook kinders? Hoekom gaan dit soms sleg met goeie mense? Hoekom is daar hoegenaamd iets soos die hel? En oor God vra, self vra ons vra. As God dan alomteenwoordig is, oral altyd teenwoordig is, hoekom beleef ons nie altyd sy teenwoordigheid? As ons sê God is 'n beheer van die lewe, van die wêreld, van wêreldgebeure, hoekom sien ons dit nie altyd nie? Terme van die musiekinstrument beeld wat ek gebruik kan ons sê, wil ek hoor nie meer die musiek wat God vir ons mense in die wêreld maak nie. Wat is die impak van hierdie dissonansie in ons wêreld? Wel, ons voel dit in ons gevoelslewe, in ons emosionele wêreld. Ek voel 'n bietjie vasgeloop, ek voel veronreg. Ek amper nie meer hoop vir hierdie lewe nie. Of ek voel soos 'n vreemdeling in my lewe wêreld, maar ek weet nie of ek soos 'n vreemdeling in my wêreld wil leef nie. Ons opsies om hierdie ding te hanteer is dikwels ook beperk. Jy kan seker sê, ek gee nou maar op met die lewe, ek gee boedel oor. Of jy kan sê, nee, vanaf neem ek die reg in my hand, ek doen presies net wat ek wil. Of jy kan sê, miskien moet ek alternatiewe beginsels oorweeg, alternatiewe waars oorweeg. Miskien moet ek sommer net assimileer met dit wat populêr in die wêreld is, wat ek ons 'n ander lewenshouding is, as dit wat ons Christene ken. Miskien moet ek sommer net op die agtergrond bly en stilletjies wegraak. So, kom ons luister na Petrus. Petrus gee vir ons advies oor hoe kan ons in so 'n wanklankige wêreld ook gesond lewe. Die eerste sterk ding wat hy sê is, kom ons leef onder die kragtige hand van God. Nou, hierdie uitdrukking kragtige hand van God kan nogal baie dinge beteken, eintlik teenoorgestelde dinge beteken. Dit gaan oor God se almag, God wat magtige dinge doen. Aan die een kant leer geskiedenis van Israel ons God het hierdie mag van hom gebruik om te straf, om hulle te tug. Maar aan die ander kant ook om hulle te red, om uitkomste te gee. Dink aan die verhaal van Exodus, die Exodus verhaal van die uittog uit Egipte. Met sy magtige dade verlos hulle, maar met sy magtige dade het hy ook gestraf by geleentheid getug wanneer hulle nie gehoorsaam is nie. Ek dink die punt wat ons moet maak oor hierdie lewe onder God se hand is dat ons onder alle omstandighede onder God se hand leef. Kom ons kyk as lyding as deel van hierdie lewe. Om onder God se hand leef beteken lyding is 'n gewone normale deel van die lewe. Petrus sit nogal 'n sterk lens daarop in sy brief. Hy sê lyding is 'n gewoon normaal deel van 'n Christen se lewe. Lyding is altyd binne die wil van God en God gebruik dit om ons geloof te suiwer om daardie ware goud kwaliteit na vore te bring. En Petrus maak 'n baie sterk punt om te sê ons ly soos Christus gely het. Ons ly na die voorbeeld ook van Christus. Petrus wil sê daar is sin in lyding, daar is sin in swaarkry. Dis wat dit beteken om onder die hand van God te lewe. Hierdie lyding sê Petrus ook laat ons nederig voor God lewe. Nederig beteken ek ken my plek voor God, weet wie ek is, ek weet wie God is, ek weet hoe afhanklik ek van hom is. En dan sê hy daar's 'n paar dinge wat ons doen wanneer ons hierdie leefstyl aanvaar van onder God se hand leef. Soos gesê, ons aanvaar moeilike omstandighede. Beteken nie ons verheerlik moeilike omstandighede nie. Ons gaan soek dit nie asof dit self meriete in het nie. Ons aanvaar net die lewe is soms moeilik, dis hoe die lewe is. Maar ons kies om in so 'n lewe getrou te bly. Om alhoewel om die Here te vertrou, ook al gaan dit moeilik, ook al beleef ons vernedering en lyding. En wanneer ons leef onder die hand van God, bevraagteken ons hom nie. Ons vra nie hoekom nie, ons vra nie waarom nie. Ons vra nie hoekom ek Here nie, ons aanvaar net. Die Here is met my deur al die swaarkry van die lewe heen. En dan beteken 'n lewe onder die hand van God dat ek afstand doen van myself.
Ek doen afstand van my eie briljantheid, my eie vermoëns, my eie vaardighede, en die doel daarvan is dat ek my lewe kan opstel vir God om met sy krag in my lewe te kom werk. En daarom kan ek my bekommernisse ook vir hom gee. Ek kan dit aan hom oorgee, kan hierdie las wat bekommernisse vir my bring oorlaat en oorgee aan God en hom vertrou om vir my te sorg. Dis die veilige ruimte waarin ek kan lewe wanneer ek onder God se hand lewe. Kom ons dink aan 'n verhaal wat ek baie aan dink wanneer ek dink oor hoe ons las hanteer. Dit gaan oor 'n jong man wat in die pad afloop met 'n groot pak kaas op sy rug. En hy kry swaar. Kom 'n man met 'n waar en perd verby en hy sê vir hom, klim op die waaks of jou ry geleentheid gee. En met dankbaarheid aanvaar hierdie jong man hierdie uitnodiging, klim op die waar, maar hy haal die pak van sy skouers af. En dan vra die man of hom die geleentheid gee, maar hoekom haal jy die pak kaas in jou skouers af? Dan sê hy, ek wil nie dat die perd nog gelas dra. Dis wat ons dikwels doen. Ons gee ons laste vir God, maar ons dra dit eintlik nog maar steeds. Daarom, om onder die hand van God te lewe teken, neem afskeid van myself, my eie vermoëns en bekwaamhede, alles het ook hoe gesond, sodat ek God kan vertrou om vir my te sorg. En daarom kom hierdie uitnodiging, sê Petrus, werp jou bekommernisse op hom. Hou gewoon op, bekommer. Vertrou die Here, hy gee om vir jou. En dis die boodskap van die hele Bybel. Psalm 55 vers 23 sê, laat jou sorg aan die Here oor, hy sal sorg. Hy sal die regverdige nie in die steek laat nie. Dink aan Jesus wat ons noem, sê ons moet nie besorgd wees oor die lewe nie, want God sorg vir ons. So dis die uitnodiging om onder die hand van God te leef. Gee al jou lewensrealiteite oor aan die Here. Vertrou hom daarmee, hy sal sorg, want hy ken jou, hy weet van jou, hy gee om vir jou. Hy wil graag vir jou God wees. So leef ek onder sy hand. Petrus wil ook vir ons om sê, ek leef intentioneel onder God se hand. So om God se hulp te aanvaar, afskeid te neem van myself, is nie vernedering. Dis nie 'n skande nie. Petrus sê, is eintlik 'n daad van hoop, want God gee uitkoms. Hier staan, God sal ons op die regte tyd weer verhoog. Die regte tyd wat hy bepaal, verhoog beteken, hy sal die swaarkry, hy sal die vernedering, hy sal die skande verander in eer, hy sal ons status verander. Daarom kan ons leef onder sy hand. Tweede advies wat Petrus vir ons gee in hierdie wanklankige wêreld is om te sê, leef rationeel en leef paraat. Hy sê, wees nugter. Nugter beteken, ek het beheer oor my denke, ek doen nie irrationele goed nie. Dis die teenoorgestelde van iemand wat sê nou maar dronkenskap beleef. Daarom sê Petrus net, bly nugter in jou denke. Moenie jouself verwar nie, moenie dat die lewe en inligting jou verwar nie. Moenie gedryf word deur allerlei soorte passies nie. Bly ligter, skerp in jou denke. Saam met dit sê hy wees waaksaam. Dit beteken wees in 'n toestand van voortdurende gereedheid. Jy's paraat. Jy's op jou pos. Jy gaan nie dat die lewe vir jou uitvang nie. As jy so lewe, dan kan jy hierdie wanklankige wêreld ook gaan oorwin. Hoekom is dit so belangrik om so rationeel te wees en so paraat te wees? Wel, Petrus sê, daar is allerlei bedreigings in die lewe. Daar is goed wat jou vreugde wil steel, wat jou lewe wil steel. Dink aan ons huidige omstandighede. Baie van hierdie goed wat ons nou beleef, het die vermoë om ons lewe te steel, het die vermoë om ons vreugde te steel. En dan sê hy, daar is die duivel. Die duivel is die teestander, die duivel het net een doel. Hy wil jou verhouding met God vernietig, hy wil jou geloofslewe vernietig. Daarom, wees in jou verstand wakker en skerp en rationeel, bly op jou pos, wees waaksaam, bied weerstand, veg teen hierdie goed wat jou lewe wil oorneem. Dit doen ons deur rationeel te bly, dit doen ons deur gereeld op ons pos te bly, paraat te wees, om te veg, om vas te staan in die geloof. Die derde advies wat Petrus vir ons gee is om te sê, leef met perspektief. Daar is altyd 'n groter perspektief oor dinge as dit wat jy dalk op hierdie oomblik belewe. Hy wil vir ons sê, hierdie wanklankigheid gaan nie vir ewig hou nie. Hy praat hier van 'n kort tydjie wat die lyding gaan duur. Kort tydjie is 'n ongedefinieerde tyd wat beteken God gaan dit beperk. Een of ander tyd gaan hierdie wanklankigheid tot 'n einde kom. Hy sê ook, onthou wie God is. God is die God wat werk met genade. Hy noem hom die God van genade, die God van alle genade, die God wat genade gee. Hy sê ook hier in ons teks, hy is die God wat omgee. Genade beteken God het 'n goeie gesindheid teenoor ons. Hy werk
sag is met ons, want hy gee om vir ons, en hy wil die beste vir ons gee. Peter sê ook, onthou jou bestemming. Hy sê, God gaan ons weer verheerlik op die regte tyd, en hierdie toestand van wanklankigheid, van skande, van vernedering dan, gaan verander in heerlikheid. En dan sê, onthou, jy is nie alleen, jy het medegelowiges, daar is mense wat saam met jou in hierdie bootjie is, wat saam met jou die las kan draai, gee ons juist vir mekaar, dat ons mekaar kan ondersteun en mekaar kan draai. Die laaste advies wat Petrus gee is om te sê, maar laat God toe om jou te bemagtig. God is in hierdie wanklankige wêreld nie neutraal nie. Jy het gesien, hy is die God van genade. Hy werk met ons met genade. En dan doen hy vier concrete dinge. Petrus sê, God rig jou op. Wat beteken, hy heel jou wonde. Hy maak jou gezond. Hy maak jou leven weer volledig. Hy sit jou voet op een vaste grond, zodat jy kan groei in jou geloofslewe. Zodat daar weer eer in je leven kan komen. Dat is wat hij vir jou geeft. Tweede ding wat God doet, sê hy is, hij maakt je moedig. Moedig betekent je staan sterk, je staan onveranderlijk waar in je geloof, in je geloofsvertuiging. Daarom kan jij volhard. En dan sê hy direct in die woorden, God maak je ook sterk. Sterk maakt betekent je is niet in een positie van zwakheid, je is niet in jezelf zwak. Hij bemachtigt je om wat te doen, om te doen wat je ook al moet doen. Hy versterk daar is ook jou geloofspositie. En dan die vierde dingetjie wat God doen, sê Petrus, hy maak ons standvastig. Dit is een beeld uit die bouwwereld uit, soos een gebouw, een fondatie het, wat het sterk maak, stevig maak, so maak God ons als mensen wat een fundament is, wat sterk en stevig kan staan. Kom ons dink aan een verhaalkie wat nou een legende is, maar wat nogal door baie mense op lekker maniere gebruik word. Gaan oor skepe wat een oefening, een vlootoefening op die see doen. En dan kom die bemanning achter, maar hulle is op een route wat hulle gaan laat bots met een ander structuur, en dan stuur die boodskap en sê, verander koers, ons gaan bots. Kom die antwoord terug, nee, verander julle van koers. Dan kom die antwoord en sê, nee, maar ons is een vliegtuig skip, wat beteken as jy teen ons bots, gaan jy seer kry. Dan kom die antwoord, maar ek is een vuurtoring. So wie skuif? Die skip het geskuif, nie die vuurtoring. En dis wat God met ons doen. Hy maak ons soos vuurtorings wat op rots gebou is, wat die storms kan weerstaan en bemagtig ons om in 'n dissonante wêreld te kan oorwin en gesond te kan lewe. Kom ons sê, God weet om 'n lied van oorwinning te sing en hy leer ons, hy bemagtig ons om ook hierdie lied van oorwinning te sing. So kom ons sluit af. Ons leef in een wanklankige wereld. Ons hoor nie meer altyd lekker die lied van die lewe nie. Ons hoor nie meer lekker die lied wat God sing en ons wil laat sing. En dan sê Petrus, in hierdie wereld moet ons die volgende dinge doen. Ons moet onder die kragtige hand van God lewe, vertrou hom, om ook in ons lewe magtige dinge te doen. Hy sê, leef rationeel, wees paraat, op jou pos. Hy sê ook, leef in perspektief. Wat beteken, God is groter as enige realiteit in ons leven. En dan wil hy vir ons sê, onthou, God bemagtig jou, dat jy ook kan oorwin in hierdie leven. Ek dink ons kan in Petrus' verhaal een voorbeeld kry wat ons kan volg en wat ons inspireer. Petrus is, hoe kan ons sê, verneder. Hy is gebroken en hy vir Jesus verloon het. En dan herstel Jesus om by die meer van Galilea. Hy sê vir hom, laat my skape wei, laat my lammers wei, pas my skape op. Hy herstel hom, hy genees hom. Hy gee vir hom 'n nuwe mandaat, sodat hy bemagtig is en volhard, tot hy uiteindelik ook sterf aan 'n kruis. So dis 'n verhaal, Petrus se verhaal is 'n verhaal van 'n volgeling, wat 'n verraaier word, wat 'n apostel word, wat 'n herder word, wat 'n martelaar word, wat 'n verheerlikte word. Dan Petrus nou om te sê, kyk na my verhaal, word geïnspireer daardeur, volg my verhaal. Dit is een verhaal van genesing, van oorwinning, want dit is wat God doen. Hy laat ons oorwin in hierdie dissonante wêreld. Mag jy dit ook so beleef. Nou gaan ons saam bid. Ons sê Here, baie dankie dat ons eerlik kan wees oor die wêreld waarin ons lewe. Ons beleef dit dikwels as 'n wanklankige wêreld waar baie dinge gebeur wat met mekaar bots en wat maak dat ons so 'n bietjie van balans afhang. Uit ons gemaksones moet kom. Die lewe sommer net nie lekker is vir ons nie. Dankie dat ons aan U kan dink as die magtige God
wat almachtig is, wat voor ons veilige ruimtes geeft waarin ons kan leven. Daarom aanvaar ons Petrus se uitnodiging om onder u krachtige hand te leef. Ons pleit dat in hierdie tijd ook ons sal bemachtig met wat ons ook al nodig het, dat ons kan volhard, dat ons gezond kan leven, dat ons een positieve verwachting ook van die toekomst kan hebben. Ons bid vanmorgen vir allemaal met wie het goed gaat, wat gezond kan leven, wat nie regtig bekommernis het in hierdie wanklankige tyd nie. Ons dankie vir hulle, en ons dankie dat hulle in dankbaarheid kan leven. Ons bid vir hulle wat zwaar krijgt, met gezondheid, met levensmiddelen, met moeg word, met moedeloos word, met sommer net wil opgee oor die lewe. Kom werk met die genade met elkeen wat so is, mag elkeen die machtige hand ook in hulle lewe sien, maak vir hulle deur en geleenthede oop, wat hulle nie gedink het bestaan nie. En Heere, ons bid soos Paulus ons geleer het, dat ons sal sien hoe dat hy ons verras, en baie meer gee as wat ons dink, of wat ons bid, of wat ons vraag. Bemagtig ons Heere, dat ons weer die lied van die lewe sal hoor, dat ons die lied wat u sing sal hoor, dat ons saam met u naar die lied van die lewe kan sing. Ons bid so in Jesus' naam. Amen. Vrienden, twee afkondigingen, ons sê weer eens baie dankie vir julle dankoffers wat julle steeds gee, dat hy ons gemeente gezond, dit gee ons die vermoë om aan te gaan, om mekaar en vir julle te kan bedien. Baie dankie daarvoor, julle kennen al die manier hoe julle dit kan doen. Die tweede afkondiging is dat die kerkraad morgenavond een vergadering het, en dan sal ons besluit oor die voortsit van eredienst in ons kerkgebouw. Sodra die vergadering afgehandel is, ons besluit te geneem het, sal ons julle op hoogte bring en meer volledige inligting vir julle gee. Tot dan, mag daar vir julle vrede wees, en ek seën julle met hierdie seën van 1 Tessalonisense 2 en 1 Tessalonisense 5. God, ons Vader en Jesus Christus, die Heer, die Heilige Geest, julle bemoedig en versterk al die goeie dinge wat julle moet sê, wat julle moet gaan doen. God sal jy ook getrou bewaar, soveel so dat julle onberispelik is wanneer Jesus weer kom. God sal dit doen. Die Heere wat jy roep, bly getrou. Amen.